Baie dankie. Baie welkom julle allemaal hier vandaag op hierdie lekker sabbatochtend. Ons het een mooi voorprogram gehad en voordat ons nou Jesaja gaan lees, kom ons by geniet die hoofde. Lieve Heer, baie dankie dat vandag in die kerk kan wees en dat u woord het kan studeer. Amen. Vandaagse les het een baie mooie opskrif. Het is troos my volk. Comfort my people. Ek hou nog eens van die Engelse opskrif. Comfort my people. En ek denk in die tyd waar jy dier een epidemie gaan, soos ons nou gaan, en mense het geliefdes wat hulle verloor, en mense verloor geld, en sulke dinge, is dit lekker om te weet, daar is 'n trooster. Iemand wat achter jou wil kyk en sê, Johan, dit gaan okay wees. Moet nie bekommerd wees nie. Dit is lekker om te weet, daar is 'n vertrooster. En ek sien, daar is twee mense wat een microfoon gevat het, en ons gaan baie in Jesaja lees vandag, en ek nooi julle uit om te blaai, na Jesaja 40, vers 1 tot 2, en dit is bladsy 733 in my Bybel, Jesaja 40, vers 1 tot 2, en ek gaan sommer die eerste gedeelte van ons lees. Troos, troos my volk, sê julle God. Spreek na die hart van Jerusalem en roep haar toe dat haar stryd verby is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir al haar sondes. En as jy daai gedeelte lees, dat sy haar skuld betaal het, maar as ek dan die Bybel lees, verstaan ek dat Jesus het vir ons sonde betaal. Hoe werk het dan dat hulle vir hulle sonde betaal? Want as ek gaan lees in Romeine 5 vers 8, ek moet gou daai gedeelte lees, Romeine 5 vers 8, maar God bewys sy liefde tot ons, daarin dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondigs was, so wie het vir ons sonde gesterf? Christus, en hy het van die ewigheid af gesterf, maar ons sonde, het dit nog steeds gevolge op die aarde? Beslis, nee? As ek oor die rooi lig ry, en ek is in motorongeluk betrokke, ek het oor die rooi lig ry, en ek maak iemand anders seer, en ek kry self seer, kom ek sê ek land in die rolstoel. Die gevolge van die rolstoel beland, word die weggeneem, maar ek kan vergifnis kry vir my daad, van oor die stopsraad te gaan, of die rooi lig te gery, maar die gevolge bly met jou. So die Israeliete het 'n probleem, dat die gevolge by hulle bly, maar die Here sê, hier is vertroosting vir jou. Dat is goeie nuus. En ek wil graag Esra lees, Esra 9 vers 13, en oom Roy, ek sien jy het een microfoon daar ook, as jy Jesaja 61 vers 7 vir my kan kry. So die eerste vers is Esra 9 vers 13, en dan gaan ons Jesaja 61 vers 7 lees. Okay. Esra 9 vers 13. En na alles wat ons, ek gaan net van vooraf begin, en na alles wat ons, ek gaan weer probeer, dit was 'n lang aand gewees hoor, en na alles wat oor ons gekom het, vanweë ons slegte dade en ons groot skuld, want u, onse God, het ons minder toegereken as wat ons ongeregtighede verdien het, en aan ons nog soveel vrygeraaktes gegee. Wat het die Here gedoen? Hy het minder toegereken. Hier is 'n ouer, 'n skepper, wat sê, jy verdien X, maar gaan vir jou minder toereken. Jou straf gaan nie so groot wees nie. Oom Roy, Jesaja 61 vers 7. In plaas van julle skande, ontvang julle 'n dubbele deel, en in plaas van die smaad sal hulle jubel oor hul deel. Daarom sal hulle in hul land 'n dubbele deel in besit neem, ewige vreugde geniet. So, hy bedek ons skande en hy geef ons sommer 'n dubbele erfdeel. Nou as ek hierdie stukkie lees, en ek dink aan vertroosting, baie keer dink jy, as iets oor jou pad kom, jy verdien dit, maar die Here sê, hoorie, moeilikheid kom op jou pad, maar weet jy wat, ek gaan nie jou moeilikheid vir almal wys nie. Ek gaan dit wegsteek. Weet wat gaan ek nog doen? Ek vir jou dubbele erfdeel gee. Ons dogter Jani, sy uit, okay, sy is na klasie toe, sy het gisteraand muffins gebak. En die muffins was warm. Jy weet mos daai lekker muffins. En dan hulle het nou so crispy kant bo. En ek wil 'n muffin gaan vat. Dit word vir my verduidelik, nee, dit is vir Sabbat pudding. Maar dit word nie net vir my verduidelik nie. Dit word vir haar boetie ook verduidelik, my seun, ou JJ, en hy is 9. En ons almal sê ons verstaan. Toe ek nou later te verby en kom bystap, toe sien ek die bokant van elke muffin is opgeëet. Weet daai crispy gedeelte. En ek stap na JJ toe, ek sê, JJ, wat het jy nou gedoen? Hy sê, papa, I rolled the dice. Now I'm gonna pay the price. Dus ek, jou sister gaan jou, boeta, jy gaan dit nie maak nie. Daar pak hy sy goedjies toe gaan slaap in sommer, want hy weet, die sissie opdag is dan moeilikheid. So die lewe het daarmee effek en gevolg. Ons verstaan dit, oom Johan. Daar die van dubbel vergoeding ten spuite van, nee, is seker nêrens beter uitgebeeld as die verlore seun. Brei bietjie uit? Wel, hy het by die huis gekom,
kniediep in die skuld. Ek meen, en vorder alles uitgemors, sy pa sy erfgoed uitgemors, en toch het sy pa hem beloon en hom weer een erfgenaam gemaakt, en sy sondes of sy vuilheid gekleed met sy eie mantel, skoene aangetrek. Jene, jy kan nie dink dat iemand so vergoed word vir soveel kwaad wat hy gedoen het. En sê ek die story regendou, die pa die seun van afsit af sien nader kom en toe hardop hy, en vir 'n Middel-Oosterse man om te hardop met sy kleed oplig, dit beteken hy met sy bene wys. Dit is eintlik half skandelik vir hom om dit te doen, maar dis hoeveel genotte gehad het om sy verlore seun te sien wat terugkom. En dis hoe die Here voel as ons terugkom. En ek dink mens met daai tipe stories lees en dit binne jou hart vasmaak, dat ons moet besef maar ons kan baie keer aanjaag met die Here as ons terugkom, wat doen hy my hart? Hy hardloop. Hy is toch te blij om ons te sien terugkom. Ons moet dit onthou. Die Bybel is vol beloftes wat troos bring. Ek wil paar van hulle lees. Oom Johan, as jy van Psalm 46 vers 2 kan kry. Oom Roy, as jy van my Psalm 34 vers 18 kan kry. En ek of ons Openbaring 21 kry. So oom Johan, Psalm 46 vers 2. Oom Roy, Psalm 34 vers 18. En ek of ons Openbaring 21 kry. God is vir ons een toevlug en sterkte, as hulp en benauwdheid is hy in een hoë mate beproef. Weet as jy in die moeilikheid is, is dit nie lekker om te weet as een toevlug nie? God is een toevlug. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hulle benauwdhede. Die Here red my uit my benauwdhede. Hierdie afgelope jaar was dit een moeilike jaar gewees, die laaste 12 maande. Ja. Weet, ek kyk in ons eie praktyk en ek dink ons het die heel kyk gedoen, maar daar is die tyd, die geld kom net nie in, die kliënt is bang, weet, allemaal skrik, weet, daar is party wat jy bietjie bekommerd is, en ek dink elke huishouding maar sy eie uitdagings gehad, en weet, jy eie manier gevind om dit omseil, en dan kom so, wat noem mense, die knop, nee? Ja, en dan begin jy te dink, hoor, mag ek redelijk al drink, want jy mag jy gaan draf nie, of jy mag jy gaan stap nie, want dis moest nou die polisie gaan jy skiet, ons allemaal moest ons huise bly, en daar is hierdie ding wat oor jou kom, en dan lees jy Bybelvers, en as jy ewes skielik, dit gaan kei wees, jy weet, hierdie gaan ook voorbij gaan. Weet, ek het een ding gesien op Facebook, this too will pass, en dat hulle foto van ons boete, but not him. Maar COVID, this too will pass. Weet, en al hierdie moeilikheid. En dan lees jy so vers van die Here, en ek jy, dit is waar, dit gaan voorbij gaan. Openbaring 21 vers 3 tot 4, en ek het een groot stem met die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon. So daar is die belofte, waar gaan die Here enig woon? By my en jou, weet, ons kyk nou hier woorde van vertroosting, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die, en julle ken die vers, wat? Trane, baie dankie, van hulle oor afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en gewene moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste ding het voorbij gegaan, en daar sal geen dood meer wees nie. Hoe fantasties, nie? Weet, op die keer sit jy by jy graf en goed, en daar is baie trane, en dan lees jy so vers, en denk jy, is die Here koms hier goed voorbij, daar is nie meer die type moeilikheid hier. Hier is regtig woorde van bemoediging en vertroosting wat ons Here gee. So die thema hier is, die Here wil ons troos. Die Here het geen behaag dat ons seer kry of swak gaan of moeilikheid in ons lewe nie. Hy wil net, dit moet goed gaan, die dubbele erfdeel wil hy vir ons gee. Dan wil ek terug na Jesaja toe, Jesaja 40 vers 3 tot 5. En oom Johan, dit lyk of jy graag wil lees. Een stem van een wat roep, berei in die woestijn die weg van die Here, maak gelijk in die wildernis een groot pad vir ons God. Elke dal moet opgevul en elke berg en heuwel klein gemaakt word, en die byt met een gelijk, bult met een gelijkte en die rotsachtige plekke een laagte word. En die heerlijkheid van die Here sal geopenbaar word, en alle vlees tesame sal dit sien, want die mond van die Here het het gesprek. Nou, wanneer was hierdie profesie vervul? Met Johannes die Doper. Met Johannes die Doper? En sê my, is dit die einde van hierdie profetiese boodskap, of is dit nog steeds van toepassing vandag? Dit is nog altyd van toepassing. Ons is die derde Elia. Ok, verduidelik bykie vir ons. Dat is die historiese Elia wat een boodskap gehad het, dat mense moet terugkeer, en dan het die Here gesê, daar gaan Elia sal kom, en ons weet in Malachi 4, sê dit, dat voor in die deurlagtige dag van die Here sal daar weer Elia wees, wat die mense sal daar terugkeer, die vaders na hulle kinders, en die kinders na hulle vaders.
En ons verstaande dat daar een eerste profetiese boodskap was in die leven van Johannes die Doper. Johannes die Doper, ja. En die Here bevestig dit. Dit was Johannes gewees, maar hy sou nie die een wees wat voor die groot en deurligtige dag praat. En ons typeer dit, dat die finale Elia mense gaan die wees wat nie gaan dood gaan nie, wat die gaan wees wat gaan lewe en wat die laaste predikant gaan wees om te wys, daar is die weg. Daar is die lam van God wat die sonde van die wereld wegneem en dan kom ons by Openbaring 14 wat specifiek die boodskap is wat ons moet bring. Okay, ons gaan Openbaring 14 vers 6 lees. Soos Johannes die Doper die pad vir Jesus reggemaak het vir sy eerste komst, moet ons as die kerk nie vandag die pad reggemaak vir Jesus sy tweede wederkomst nie, of vir sy wederkomst, het ons nie werk nie, en moet ek die deel wees van die stem wat roep nie. As ek wat die vers begin het, ek moet ons deel wees van die stem wat roep. Ek wil graag Openbaring 14 vers 6 lees, en ek het een ander engel in die middel van die lucht sien vlieg, met een ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasiestamme en tale en volke. Dit is een ewige evangelie. Hierdie werk is nog nie voorbij nie. Ek en jy het een doel. Ons moet deel wees van hierdie werk, ons moet die woord verkondig. Verkondig ons hierdie woord. Of kom ek gaan een stap terug. Wat moet ons verkondig? Die evangelie. Wat is die evangelie? Die goeie nuus. Ja, ek hou daarvan, nee. Die goeie nuus, oké, okay. Wat is die goeie nuus? Dat daar verlossing is, dat daar redding is, dat daar hiernamaals is, dat, u weet, dat vir dies wat die Here lief het, is alles beskikbaar. Ek hou van dit, dat daar verlossing is. Weet, ek kyk nou, wat is die evangelie of die goeie nuus vir my? Die goeie nuus is dat Jesus het gebore, hy het gelewe sonder sonde, hy het gesterf vir my sonde, en dan baie belangrik, wat nog? Hy het opgestaan uit die dood. Die feit dat hy opgestaan uit die dood het beteken, hy kan my enig weer opwerk. Soos ek dan kyk, wat is die goeie nuus? Is die Here deur die hele stapproses gegaan, so ek kan die ewige lewe kry. Dis die goeie nuus wat ek vir mense moet vertel. Weet, ons kan siek raak, kanker kry, COVID kry, wat ook al op aarde, en dit kan die einde van ons wees. Dis baie ongelukkig, maar dis hoe die lewe werk. Maar ons kan vertroosting kry. Die Here wil ons troost bring, wat sê, Johan, ek het klaar die dood oorwin. Moenie bekommerd wees daaroor nie, daar kan 'n ewige lewe wees vir jou. Alright, in hierdie vers 3, wat ons nou gelees het van, maak gelijk in die wildernis een groot pad vir onze God, het ek en jy een verplichting om vir ander mense die pad gelijk te maak om tot by die Here uit te kom? Een vraag? Denk julle ons kan vir ander mense dalk een hindernis wees om by die boodskap uit te kom? Ek denk ons kan. En op dieselfde manier, denk ek ook, ons kan help om mense makkeliker by die boodskap uit te kom. So in ons doen en later, kom ons overweeg daar dat ons deel is van die proces om die pad gelijk te maak vir mense, om by die Here uit te kom. Wat is een manier ook wat dit mag wees? Dan een oproep om te verkondig, Jesaja 40 vers 6 tot 8, oom Roy, sal jy dit vir ons kan lees? Jesaja 40 vers 6 tot 8. Die asem van die Here daarin blaas, verwaar die volk is gras, die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van onze God hou stand in eeuwigheid. So wat sê dat vers oor ons levens? Dit is maar baie tydelik, nee. Dit is maar soos gras, dit kom en gaan, soos een blommiekie. Dit is baie mans hier, ek neem aan julle koop vir julle vrouens ook rose en blomme nou en dan. Julle besef, dit is goedkoper om te plant, as om blomme te gaan koop by Woolies. Maar dat gaat daar niet een week, nee. En dan sy dood. Maak jy sal hoe mooi dit is. En ons levens is ook so, dit is tydelik. Maar die woord is ewig. En wat is die woord? As ons in die Bybel gaan kyk, en ek dink Johannes 1, vers 1 tot 3 en vers 14, sê vir ons baie mooi, wat is hierdie woord wat ewig is? En dan gaan ek lees het Johannes 1, vers 1 tot 3. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So duidelik die woord is, die skepper God. En as ons na vers 14 toe gaan, dan identificeer hy hom sommer. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou, een heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. So wat is hierdie woord? Dit is? Dit is Christus. Dit is Christus, dit is Jesus. Nou, vers 9, oom Roy, sê jy het som vir ons ook lees. O Sion, verkondiger van goeie boodskap,
Klim op een hoë berg, o Jerusalem, verkondiger van goeie boodskap. Hef jou stem op met mag. Hef dit op, wees nie bevrees nie. Sê aan die stede van Juda, hier is julle God. So wat moet ons met ons verkorte levens doen, ons mense? Ons moet die goeie nuus versprei. Ons moet die boodskap vir ander mense vertel. Is daar maniere wat ons dit kan doen? Praktiese maniere. Praat, ja, nog een voorbeeld, hoe ons leven, weet ek, daar, ook jaar gelede was al so'n meme, wij sê, tell people about the gospel, and if needed, use words. Nee, ons levens is een baie groot getuienis, van waar ons vandaan kom in ons verhouding met die Here. Ons moet dit toch nooit vergeten. Nie. En als het nodig is, gebruik woorde, maar praat met mense. Ek het daar jare gelede, en praat ek seker van sy 10 jaar gelede, vlieg ek Johannesburg toe die oggend, en daar was so'n campagneboekje gewees, en het Jesus voorop gehad, ek het nog in my boekrak, en dan staan ek in die rij om te vlieg, maar dan vou ek die boekje so omdat die blad toe is. Julle weet wat mense nou doen, he? Want jy wil graag die boek lees, en ek gaan vir tydjie staan, maar nie dat mense skaam is, maar daar is een mate van, wat nie vir allemaal wys, ek lees nie. En die ou voor my draai om, hy sê, ek sien jy lees, ek sê, ja, en ek lees, en hy kyk so, en hy trek die bladsy weg, en hy sê, ek is ook een fan. Jy weet, ek dink ons onderskat dit baie keer. Nee, ons bly met mense wat die boodskap wil hoor, wat lief is vir die Here. Ons moet die vrymoedigheid hê om daaroor te praat. Ek wil graag Jesaja 52 vers 7, oom Johan, sal jy dit vir my dalk kan lees. Jesaja 52 vers 7, hoe beskryf die Bybel hierdie werk, hierdie boodskap? En dit vind ons in Jesaja 52 vers 7. Hoe lieflik is op die berge die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê, jou God is koning. So hoe beskryf die Bybel die werk? Hy beskou dit as goeie werk. Nee, dit bring vrede, dit bring verlossing, dit is een goeie tyding. Dit is iets waarvan van mens graag wil deel wees. Maar ek sien dit begin vers 7 met, hoe lieflik is op die berge die voete van hom, en dan wil ek met die voete stilstaan. Wat is hier die voete, wat hulle nou verwijs? Of wie is hier die voete? Dis ons wat die boodskap draad. Dis ons wat die boodskap draad. Elke van julle is stel voete. Ja, Meinard. Die bereidwilligheid van die evangelie. Want die boodskap kan nie verspreis, die voete nie gebruik word nie. So is daar een doel wat jy moet, of een deel wat jy moet speel in hierdie. Yes. Nou, ek seker julle allemaal skulle lekker loosies al. Het julle loosies hierdie stepcounters? Nee? Ja, partij van julle het, nee, oké, dalk 30 jaar gelede, oom Johan. Maar, van ons ander, allemaal deesal hierdie stepcounters vir die gym goed, nee? So ek het een teken van 10.000 steps a dag. En dan partij keer maak jy dit, partij keer maak jy dit glad, nee, hangen wat jy gedoen het vir die dag. Nou as ek daarna kyk, en dan denk ek maar, dit is vir my baie belangrijk om seker te maak, ek krijg 10.000 tree in. Ek wonder as ek na hierdie gedeelte kyk van voete, is daar iets wat ek myself meet om te sê, het ek genoeg werk vir die Here gedoen? Het ek die moeite gedoen om sy woord te versprei? Dalk is dit iets wat ek moet incorporeer in my leven, om te sê, oor die ochtend aand godsdienst met my familie is reg, maar daar is een verspreiding, daar is een goeie boodskap wat jy en ander mense ook moet deel. Oom Roy? Ek wou net gesê dat Filippense 1 vers 6 sê, die Here het in ons werk begin, en hy sal dit voltooi. Die Here sê dat as ons nie uitroepen nie, gaan die klippe uitroep. Die feit bly dat die Here ons geskape het met die wet van aanbidding, en dit is deur aanskoue sal ons verander word. Soos ons na Jesus kyk, gaan ons 'n behoefte hê om hom te weerkaats, en in die weerkaatsing gaan ons opgroei, en gaan die Here die werk in ons lewens voltooi. So in selfsig behoort ons elkeen absoluut 'n behoefte te hê om vir ander te kan sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem, want dit beteken meer vir jou as die kanaal, as wat dit baie keer beteken vir die een waarheen jy die kanaal sou wees. Ja, 100%. My nacht? As ons dus stress om te opraat en aan die Afrikaanse spreek, het sê dat die hart van die volk is op die mond van die woord. As ons ons volmaak van die woord, gaan ons vind ons dit op die beleid, ons op die mond al opraat en aan het deel. Die kan die wil nie sal vir jou ontvang, soos Roy het sê. Okay. Jesus ons herder. Ons gaan nou lees Jesaja 40 vers 10 tot 11. Jesaja 40 vers 10 tot 11. Kyk, die Here sal kom as 'n sterke en sy arm sal heers.
Kijk, zijn loon is bij hem en zijn beloning is voor zijn aangezicht. Hij zal zijn kudde laten wij, zoals een herder. Hij zal die lammers in zijn arm vergader en aan zijn borst dragen. Die lammeroeien zal hij zachtjes lei. Dit is goed nieuws dat hier ons herder is, is het niet? Nee, ik denk jy het skaap op je plaas. Is skaap slim? In my opinie is hulle baie dom en eerlijk te wees. Nee? Maar wat ek al gesien het met skape, ons het so'n plaasje waar ons moet gaan tel, ons onder so 8000 skape elke einde februari, is dat skape kort baie aandag, en as jy vir skape sê, gaan hierdie kant en dan kom daar kant toe lei. Nee? En dan is ek baie blij die Here is my herder, en hy beskerm my. Oom Johan? My pa het self as jong seun skape, met skape geboer, en hy sê dat as hulle nou die skape so aanjaag, hy sê, daar is bokke ook daarom tussen. Hy sê, een bok, as hy nou so achter raak, en jy vluit vir hom, of jy gooi klippe daar, en dan kom hy, sê, maar een skaap bly nie daar so staan, jy moet hom gaan haal. So skaap is maar, dit is bykie moeite, hy is nie die slimste dierie. En die Here sê, hy sê, as herder, en ek denk baie keer, ons verstaan nie altyd wat dit beteken nie, want hy is lief vir ons, hy doen baie moeite met ons, hy beskerm ons, want ons besef eintlik hoe groot ons gevaar regtig is nie, en hy bring daar beskutting vir ons. En as ek net hierdie vers 10 tot 11 lees, vers 10 sê, die sterke, hy praat van die Here sal kom as 'n sterke, die sterke, wat beteken dit? Hy beskerm ons teen gevaar, want is daar 'n vijand daar buiten? Daar is 'n vijand, nie, soos 'n brullende leeu, hy wil ons verskeer. En dan sê dit vers 11, hy wil ons sagies lei, in die Engels, hy is gentle with us. Die Here werk nie rof met ons nie, hy werk saggies, hy werk mooi. En dan vers 11 nog steeds, hy vergader, wat beteken dit? Hy bring ons terug, as ons verlore raak. En vers 11, hy dra, soms in die lewe, is ons nie sterk genoeg om onsself deur iets te kry nie. Maar die Here is daar om ons te dra. En ons moet dit besef, jy kan aan die Here toe gaan sê, Here, ek is nie sterk genoeg om hierdie te kom nie. Kan jy my deur hierdie moeilikheid dra, asseblief? En hy is daar om ons te dra. En daar is nog een voorbeeld, een paar van die goeie herders, en ek wil juist met na Lukas te blaai. Lukas 15 vers 4 tot 5. En om Johan, as jy wil is om te lees. Lukas 15 vers 4 tot 5. Sê hier so, watter man onder julle het 100 skaap, wat 100 skape het en die een van hulle verloor, laat nie die 99 in die woestyn staan en gaan agter die een aan wat verlore is, totdat hy dit kry. En as hy dit kry, sit hy dit met blymoedigheid op sy skouers. Myne sê met blydskap op sy skouers. Wat ek hiervan nou is, ons wegraak, wat kom doen die Here? Hy kom? Hy kom soek vir ons. Ek dink is mens wegraak en jy weet nie waar jy is nie. Is dit lekker om te weet, daar is 'n sterke God wat jy kom soek. Jy hoef nie bekommerd te wees, hy kom soek jou. En as hy jou vind, wat doen hy? Wat sê daar vers? Hy sit jou op die skouers, hy draai jou. Ja, nou ons het een derde hond gekry. Ons het hom by die SPCA aangeneem, of die DBV, en toe ons hom gekry het, was hy baie klein. En ek vir hulle gevra, gaan hierdie hond groot raak of klein wees? Want dit is my dogter se hond. Sê dit nie, dit is 'n baie klein hond. Die DBV jok. Ek wil net vir julle dit sê op rekord. Daar hond is groot. Dit is 'n massiewe hond. En sy ore werk nie lekker nie. So baie keer as jy met die huis het wil kry, dan moet jy hom eintlik by sy ore sleep. Maar dis nie wat die Here met ons doen nie, nê? Hy sit jou saggies oor sy skouers. Hy kom sleep ons by ons ore weg, nie? Hy werk mooi met ons. En ek dink dis baie keer iets wat mense besef nie van hoe saggies werk die Here met ons. Want hy is lief vir ons. Hy sorg oor ons. Is daar nog voorbeelde van goeie herders in die Bybel? Ja, Jesegiel 34. Ja, lees vir ons. Praat die Here van eers van die slegte herders. Hy praat van die wat die kudde uit mekaar uitjaag, sommige mense wegdrywe, vir die wat siek is, nie versorg nie, vir die wat verskeer is, nie verbind nie, vir die wat honger is, nie kos gee nie. En toe sê die Here in vers 34 vers 11, en so sê die Here, kyk, hier is ek, ek sal na my skape vra en vir hulle sorg. En in vers 15, ek sal self my skape oppas en ek self sal hulle laat lê en rus, spreek die Here, Here. Nou, in Johannes 10 kry ons die gelykenis van die goeie herder. En dit is baie belangrik dat mens kry slegte herders en goeie herders. Hoekom is dit belangrik om dit te weet, dat 'n goeie en slegte herders is?
daar was een keer een story geweest dat iemand wat naar Palestina toe gegaan het, en hy het gehoor dat in Palestina loop die herder voor en die skape volg. En toe sien hy daar ergens iemand bezig om skape aan te jaag. En toe vraag hy die gids, hy sê, maar hy het dan verstaan dat die herder loop gewoonlik voor. Hy sê, ja, man, hier, dis die slachter daai. Dis die slachter. Maar ek dink dis belangrik. Ons moet weet wie is die goeie herder. Want het is moontlik dat ons geestelik gaan koppel onder iemand wat ons verkeerd gaan lei. So aan wie moet jy jouself koppel? Christus, baie dankie. Ek dink ons maak een groot fout in die lewe. Jy kry iemand wat charismatisch is, iemand wat jy vanhou, en jy koppel jouself aan die persoon. Weet, ek is baie lieve predikante, maar ons weet in gemeentes, hulle kom en gaan. Jy kry baie keer iemand sterk in die kerk, en jy wil graag opkyk na hom, als het iemand in een ander kerk en anders oorsee. En dan hoor jy maar, hy het moeilikheid aangejaag. Ons kan nooit ons verhouding met die Here koppel op een ander mens nie. Jou verhouding met die Here moet gekoppel wees, tussen jou en die Here. Dit is baie belangrik, so ons moet weet wie sy regte herder. En as jy lees in Johannes 10, en ek gaan vers 3 en 4 eerste lees, vir hom maak die deurwagter oop, en die skape luister na sy stem. Ek dink, dit is iets wat belangrik is. Wat moet een goeie skaap doen? Luister. Ek dink, dit is belangrik. Ons wil baie keer vir die Here voorskryf, geloof ek. En ons wil vertroosting hê, maar ons wil vir hom sê, wat moet hy doen, oom Roy? Die luister was gekoppel aan herken. Herken? En dis wat ons ook moet hê, is die tekst sê, as dit moontlik is, self die uitverkorenis mislei. Maar as jy die Here se stem ken, en om weet, en om beproef het dat hy goed is, sal jy nie mislei kan word nie. En hoe leer jy die Here so ken? Die Bybelstudie en gebed, en om dit met anderen te deel. Beslis, en dis 'n ding wat jy dagelijks doen, dis 'n verhouding wat jy met iemand bou. Jy weet vooral met hierdie wat ons nou load shedding goed het, in die aand as jy iemand sien stap, maar jy ken die persoon, net op die manier wat hy stap op soos jy let, dan weet jy wie dit is. Want jy ken die persoon, jy weet hoe sy mannerism is en hoe hy beweeg, ons met die verhouding hier sonder dat daar volle lig is om te weet, dit is my Here, hierdie is moeilikheid. Dit moet nie eers, jy moet weet, en jy moet dit kan identificeer. En die vers gaan aan en hy roep sy eie skape by hulle naam en lei hulle uit. En dan vers 4, en wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. So die skape ken hulle eie herder sy stem. Dit is belangrik. Dan vers 11 tot vers 16. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lees sy lewe af vir die skape. Is dit nie mooi nie? Wat is die Here bereid om vir my en jou te doen? Hy het vir ons gesterf. Ja, hy het alreeds vir ons gesterf. Is dit iets waar ek en jy moet wonder? Ek het uit toe my pa ons daardie Bybelstudie gegee vir my en Dan, dan praat hy en sê vir ons, weet, in die Ou Testament het die ouens meer geloof gehad as die Nuwe Testament. Dan sê ek vir hom verduidelik vir my. Dan sê in die Ou Testament moes jy glo, die Here gaan kom en hy gaan sterf. In die Nuwe Testament, ek en jy vandag kyk terug en sê, maar dit het ons gebeur. So dit is, wat een voorreg, want hy weet, dit het reeds gebeur. En dan kan ons die deur lees en dan die goeie herder, en dan vers 14, ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en word dier my eie geken, ons het dit klaar bespreek, net soos die vader my ken, kan ek ook die vader, ek leer my leven af vir my skape, en dan vers 16, ek het nog ander skape, wat nie aan hierdie stal behoort nie, ek moet hulle ook lei, en hulle sal na my stem luister, en dit sal wees een kudde, een herder. So hoeveel herders is daar? Een herder, en is Christus. En hoeveel kuddes is daar? Een. Een, maar as daar skape buiten die kudde? Beslis. Wat aan hierdie stal behoort, en ons moet dit toch nooit vergeet nie. So in ons interactie met ander mense, en ons het nou gelees van saggies, vergader, dra, ons moet altyd met liefde handel, want dit is die Here se kinders. Weet, ons het betek die interactie met mense, dan sê ek, ach, daar ook al gaan vlieg. Maar het ek een recht om so te handel? Nee. Weet, baie keer wanneer ek met mense wil kwaai raak, dan denk ek, ek moet dit eindelijk hanteer soos van die iemand vir my iets moois, ek kom sê dierkar of iets om te ry, ek gaan mooi kyk daarna. Die Here gee my kans om met iemand een interaksie te hee, ek moet mooi handel, want dis die Here se kind daai. Dis nie my reg of daai persoon lelik te wees, of om een skof in die pad toe te maak, want as het net gepraat van, ons maak die pad gelijk vir mense. In die Esegiël 34 sê die Here juist, hy het teen die slegte herders wat die ander wegdrywe. So ons moet oppas, hoe lewe ons selfs hier onder mekaar, om die ander mense weg te dryf van die Here af nie. En gebeur dit makkelijk? Ja, baie keer onbewustelik. Onbewust. Ek hou daarvan, maar nog steeds het gebeur.
Maar die Here wat die goeie herder is, is die een wat die wat weggedrywe is terugbring. So om hom te volg, moet ons saamwerk om ander terug te bring. So ons moet alles in ons vermoë doen om hierdie kudde so veilig as moontlik te maak, die pad so gelyk as moontlik en soveel as moontlik vir mense te vertel van die Here, van die goeie boodskap. En dan vers 29 van Johannes 10. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal. En ek dink mense mis dit baie keer. Jesus is 'n herder, maar God die Vader is die herder en hy is wat groter as almal. En niemand kan hulle die hand van my Vader ruk nie. So wie kan jy wegvat by die Here? Niemand. Daar is niemand of enige wese sterk genoeg om by die Here weg te vat nie. Ons is veilig by die Here. Nou, Jesus is die herder, maar dan praat ons ook van Jesus is die lam. Hoe kan Jesus die lam en die herder gelyktydig wees? David se vader was en David se seun. Hy is van ewig tot ewig. Van ewig tot ewig? Okay. En wanneer ons kyk na my geofferde word vir my sonde, dan is Jesus my lam. Dan is hy die lam van die sonde. Want wie moet eintlik sterf vir die sonde? Dis ons wat moet sterf. So die Here is my herder en wanneer die lammetjie moet geslag word, die sonde betaal, die bloed moet geskenk word, wat gebeur die Here dan sê moenie worry Johan, ek sal in jou plek staan. Die herder het in ons plek gesterf. Maar Jesus is ook ten volle mens. En is ten volle mens het hy vir ons gesterf. Hy is ook ten volle God, en hy is ten volle ons herder ook. En moet dit nie vir ons bietjie bemoediging gee om dit te weet nie? Dit moet. Ora. Kom ons kyk bietjie na afgoderry, dit was nog ook 'n opskrif gewees, Jesaja 40 vers 25 en 26, oom Roy sal jy dit vir ons weer kan lees, en dan oom Johan, as jy vir ons Jesaja 44 vers 6 kan lees, daarna, en Meinard, as jy vir my Openbaring 1 vers 8 kan lees, daarna. So ons begin met Jesaja 40 vers 25 en 26. By wie sal julle my dan vergelyk, dat ek net so kan wees, sê die Heilige, slaan julle oë op in die hoogte en kyk, wie het hierdie dinge geskape, hy laat hulle leerskare uittrek volgens getal, hy roep hulle allemaal by die naam van wie die grootheid van kragte, en omdat hy sterk van vermoë is, daar word nie een gemis nie. Met wie vergelyk die Here? Met niks, met niemand. Hy is soveel ver bo hulle. Weet, ek het 2 Ford Rangers, ek hou baie van my Ranger, en dat ek 'n kliënte wat Toyota Hilux het. Nou, jy weet, as hulle som in jou gesprek kom, dan weet jy, dat is 'n bietjie van 'n tif, want hy wil vir jy vertel, dat sy Hilux is beter. So ek en my voertuig, teenoor sy voertuig vergelyk, onmiddellik. En ons kan het verstaan, want jy kan die kar sien, al twee kan het sekere goed doen, jy kan sê, maar het is my brandstofverbruik, my krag, wat ook al jy wil vergelyk. Maar met wat kan ons die Here vergelyk? Met niks, hoekom nie? Want daar is niks soos hy nie, hy is soveel beter, soveel sterker. Daar is nie een God wat amper by hom kom nie, want daar is nie so iets nie. Daar is net een God, en dit is my Here. Jesaja 44 vers 6. So sê die Here, die koning van Israel en sy losser, die Here van die leerskare. Ek is die eerste en ek is die laaste en buiten my is daar geen God nie. Buiten my is daar geen God nie, ons moet dit onthou. Eerste en die laaste, Openbaring 1 vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here. Wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Die Almagtige, hy is die Almagtige. Ons moet dit onthou, ek weet dit klink baie eenvoudig as mense sê, maar ons vergeet baie keer, God is almagtig, daar is nie iets naby hom nie, niks, hy is die almagtige God. Nou as Jesaja 40 vers 18 tot 20 lees, my Bybel, bladsy 733, Jesaja 40 vers 18 tot 20, hoekom ook mense beeld, en ek wil gou die gedeelte lees, by wie word julle God dan vergelyk, of wat 'n gelykenis na hom stel? Die ambagsman giet 'n beeld en die goudsmit trek dit oor met goud en smelt silwer kettings. Wie te arm is vir so 'n offergawe, kies 'n stuk hout wat nie vergaan nie. Hy soek vir hom 'n kunstvaardige ambagsman om 'n beeld op te rig wat nie wankel nie. Hoekom maak mense sulke beelde? Oom Roy. Ek wil net iets bygevoeg het wat ek geluister het met Doug Batchelor, die ander ouetjie het die les gevat, maar hy bevestig ons allemaal weet dat die Here het ex nihilo geskape. Hy het niks uit geskape. As ons die son se energie vir 1 sekonde wat uit die son uit uitgestraal word, sou kon
absorbeer en het binnen in een bron plaas, zal ons voor 500.000 jaar elke elektrische toestel op die aarde sal kan blij energie gee. En als ons net zou denken, dit is een van die sterren, se secondese energie, ons aanbid een almachtige God. Ons het nie die benul van die grootheid van die God nie. En dis waarom ons kan hom nie aanskou nie, ons sal onmiddellik geoblitereer wees. Ons besef nie hoe nietig ons is nie, en hoe groot hy is nie. En dit is baie belangrik daai wat jy ook genoem het, want wat was voor die Alfa? Ons sê die Here is die begin en die einde, maar wat was voor die Here? Hy was toch altijd daar. Hy was toch altijd daar. Weet, ons hou daarvan dat die boeken begin het en die einde. Weet ek, daai in Christian Storytelling van Baanbrekers, dan wil leer vir jou een goeie story, dat waar die begin en die einde baie naal by mekaar is, want ek die mense sy aandag hou. So ons hou van begin en einde in alles wat ons doen. En ons brein, of my brein, kom ek sê reg, my brein, kan nie verstaan dat die Here daar was voor die tyd nie. Weet, waar kom hy vandaan? Maar hy was daar. Dit is as ouens wat in evolutie wil geloof, maar evolutie is een geloof, want iets moet ook van iewers gekom het, ek moet geloof, daar was een Big Bang, daar was een partikel wat ontplof. So as jy dit wil geloof, dan sê vir my, dit is ook een geloof, want jy moet in iets geloof. En die Here, daar was, hoe verduidelik jy dit, wat voor hom was? Nee, net geloof, en ek kan kyk die liefde wat hy vir my gee, en dan geloof om. Nou, hoekom sal mense beelde maak om te aanbid, wat ons nou gelees het in Jesaja 40 vers 18 tot 20? Die Israelite het ook maar een probleem daarmee gehad, toe hulle uit Egypte uitgekom het. Toe hulle vir Aaron gesê het, maak nou vir ons een God, wat ons kan sien. Die probleem was dat hulle wou iets visueel gehad het, iets tastbaar. Ons het ook maar raai probleem, en ons moet daar teen waak. Baie kerke het nog altyd beelde wat hulle aanbid. Dis nou nie, hulle bedoel nou nie, dis nou die beeld wat hulle aanbid, dis een voorstelling van een God, of een of ander heilige wat hulle aanbid. Maar die mens het nogal soort van een behoefte aan een visuele ding. En dis baie moeilik om iets te aanbid wat jy nog nooit gesien het nie. Jy moet net geloof, hy bestaan. Jy moet net geloof. Dis nie so een makkelike ding nie, mens verkwalik heidende makkelijk, omdat hulle beelde en so. Maar in werkelijkheid is dit een probleem vir baie, vir al primitieve mense, dat hulle moet nou iets aanbid wat hulle nie kan sien nie. Wat vir my altijd van enige oud voor een standbeeld, of iets wat hulle self gemaakt het, moet buig, wat vir my die joke is, dis iets wat jy self gemaakt het, hoe kan dit machtiger as jy wees? Ja, maar dis nie noodwendig die idee nie. En kyk, dit kan ook wees, maar eintlik is dit een voorstelling van iets anders. Korrek, dit is nou raal. Iets groter, ook... ja. Die Israelite het nie gegloed, dat was een gouden kalf wat hulle uit Egypte het. Wel, het geweer is God. Maar, hulle wou een voorstelling hê van God. En toe Aaron dit verstaan het, toe skielik is hy inskikkelijk. Toe sê, dis die God wat julle uit Egypte uitgeleid het. Maar dit nie bedoelend, dit was een kalf nie, dis net een voorstelling van God. Was het Deuteronomium 5 vers 14 tot 19, dat ek dit behandel hierdie week ook, en jy mag nie, jy kan nie van die Here een beeld maak, en sê, oh, dis my Here nie, jy mag glad nie, die Here is almachtig, ons weet nie hoe hy lyk nie, en hoekom wil mense beelde maak, hulle soek iets visueel, daar is een behoefte by mense om te aanbid, enige persoon, hou wat voor een standbeeld gaan, en ek dink, ons moet kyk selfs wat Paulus gedoen by Maasraak, as jy sien mense wil aanbid, gebruik dit, want daar is een aanbidding in ons, so dit is, weet, as jy bezig met evangelisatie, dit is een tool om te gebruik, wat jy wil aanbid, dit is binnen in jou, mense soek iets verhewe boe hulle self, wat hulle kan sê, dit is beter as ek, nee? En dan mense wil ook iets hê wat hulle kan sê, dit vervul my, die silver en die mooi goed om te sit, is om te sê, maar hierdie materialistische ding, dit is beter as ek, mense wil altyd na iets opkyk, daar is, ja, omrooi, jy wees na iemand? Dat die verhouding die ware God nie lekker is. Daarom soek ek iets anders. Iets wat ek kan doen. Maar as ek dan vir iets opberg, dan verstaan ek nie my verhouding met die Here. En dan verstaan ek nie my skaapwachter se stem lekker nie. Want daar is een probleem hoe ek my skaapwachter dan verstaan. Alright. Johan, daar is een ander ding vir my ook. As mense beeld of een spesifieke plek het waar jy kan gaan, dan beteken het vir jou, wat jy kan aanbid, kan jy afstuit en dan los. Maar God wil vir ons leer, hy is alomteenwoordig, hy is by ons, hy is altyd by ons.
Ons kan het nie doen, en baie keer mense wat iets aanbid, jy doen het om jouself te bevoordeel. Ek wil een goeie oes sê, goeie lammer oes. Het goed gaan met my werk, by verhooging is, jy bring offers na die stikkie ding toe. En jy, terwyl ons nie verstaan, die Here wat ons aanbid, hy het alles vir ons gegee, nog voor ons gevraagd, vir goed. Hy voorsien in alles, ons kan hom nie beïndruk nie, hy is God almagtig. En ons bid ook klaar aan hom. En wat ek achtergekom het, wat in my opinie, en ek moet blij sê my opinie, wat kan een afgod wees vandag? En baie mense, dit kan een foon wees, jy werk wees, mense, sport, amper iets wat jy aanbid. Maar iets wat ons betekie mis, nee, is, en ek gaan nou noem opvoeding, of wat ook al die geleentheid is, is enig iets wat jy voel, jy kan op jouself steun, en nie die Here nie. Dis vir my baie keer maak ons een afgod van iets wat my gaan sterk maak, dat ek nie moeilikheid kan kom mee. En dan afgod ek dit, in plaas van, dat ek seker maak, ek gaan die Engelse woord gebruik, I rely on God. Nee, ek moet weet, dit is waar my kracht vandaan kom, dit is waar my sterkte is, dit is waar my welvaart is, maar dan wil ik op aardse goed wil ek druk, en ek maak dit eindelijk een klein afgod, want ek weet, dit is waar my sekerheid is, dit is hier waar ons sekerheid leen nie, dit kan oornag verdwijn. So God beloof aan allemaal wat, vertroosting, hy sê vir jy, hoor jy, is jy moedeloos is oor die lewe, kom na my toe. In Jesaja 40 vers 29 tot 31, dan sê die Here, hy geef ons nieuwe kracht, ons sal nie moeg word nie, hy sal ons weer sterk maak. Hoe het Jesus sy kracht / sy mag gewys, toe op aarde was? Toe hy as mens was. Hoe het hy vir ons sy goddelike kracht gewys? Wel, daar was natuurlijk visuele vorms daarvan, hy het mense genees, hy het wonderwerke verrig wat bo-menselijk was, dit het hy gedoen, maar ek dink, dit is nie die enigste manier waarop hy die kracht gebruik het of gewys het. Ek dink die feit dat hy die Satan kon oorwin het, was een baie groter demonstratie van sy kracht as enige van die wonderwerke wat hy verrig het. Ek hoef julle met iets los. Ek dink die kracht wat die Here gewys het, is die feit dat hy lief genoeg vir my en jou was om vir ons op 'n houtkruis te sterf. Sy grootste kracht wat hy gewys het, was sy liefde om vir ons te sterf. En as ek wil vanavond bid, dan wil ek vir hier, of wanneer ek vanavond bid, wil ek vir hier sê, ek wil deel van die kracht hê, die liefde, dat ek soveel van my medemens kom omgee, dat ek vir my sy plek sal staan. En ek dink die vertroosting die Here vir ons bring, wil hy sê, Johan, ek is lief vir jou, jy is veilig by my, ek sal vir jou sterf, want dis hoe groot ek is, oom Roy. Hy het krag getoon, die nie van die kruis af te kom nie. Hy het die vermoë gehad om af te kom, hy het die vermoë gehad om te sê, gee daar die asyn, dat ek maar drink, dat het my verstand benevel, want ek het pyn, ek het ongemak, maar hy was nie bereid om enigszins die plan van verlossing op risiko te plaas nie. En dit toon een persoon wat een kracht het, wat hy gebruik het, wat op daardie stadium buiten homself was, en dis dieselfde kracht wat hy en ek ook tot ons beskikking het. Ons probleem is, ons wil in ons eie kracht dinge doen, ons is nie in staat om werkelijk die kanaal van seën te gebruik, wat vir elkeen van ons beskikbaar is. So dis die spykers wat my Here op die kruis vasthou nie, dis sy liefde vir my wat op die kruis vasthou. Kom en sluit ons oë. Liewe Heer, baie dank dat ons weet, U wil vir ons vertroosting bring. U is een goeie herder, U ken die skape, U is lief vir hulle, U kom haal ons, U trek ons nie by die ore nie, U sit ons rustig op die skouers en dra ons terug. Laat ons onthou dat U is liefde en U wil vir ons altyd liefde gee. Amen.